Goeiedag, sê my naam is Stefan Jouberg. Ek is van Eekerk en wat 'n voorreg om saam met jou te reis hier by Mosaic so oordeenkings rondom Jesus en genade. Ek onthou die verhaal wat ek gelees het van 'n bekende jong Amerikaanse pastoor. Hy noem maar homself 'n pystriks. Inderdaad, Nadia Boltsweber Sy vertel hoe iemand eendag vir haar vra: "Baster Nadia, wat doen jy om nader aan die Here te kom?" Sy skrik haar dood en sy antwoord: "What a horrible idea. I don't want to get closer to God." Toe sê sy: "Want, sê nou net, God het 'n paar planne. Ek het 'n paar drome vir my lewe, en as ek nader aan God kom, gaan hy dalk al my eie drome ruïneer." Sy sê dit was vir haar nogal 'n eie klein ontnigtering om dit agtertoe kom. En dit het my laat besef, weet jy? Ons is nie so progenade soos wat ons graag wil hê nie. Jy en ek is eintlik nie sulke soekers na God nie. Ons het graag gehoor in die verlede dat eh uh, dat die kerk sê mense is seekers, Godsoekers. Ons is beter met wegkruip. Ons is beter met wegvlug. En selfs as ons gevind is, hou ons nie daarvan dat God alles vir ons doen nie. Ek lees van 'n prediker wat nou die dag juis skryf dat eh uh, meeste mense weier eintlik om te hoor God doen alles vir ons. Ons kan nie so sukkel nie. Daarom wil ons graag renosters wees, nie skaape nie. Hulle is te hulpeloos. Ons wil sterk wees, nie sulke swak, weerlose lammertjies nie. Nie een van ons noem onself lammertjies soos wat Jesus ons genoem het netterloops. Het jy al agtergekom neer se sportspan doen dit nie. Al speel hulle partykeer so. Dis 'n ander storie. Maar Jesus vertel juis van 'n stuk genade weerstandigheid by sy eie disippels in Lukas 9 Hy sou pad na uh, Jeruselem toe en op na reis hulle deur 'n Samaritaanse dorp. Ek lees saam met jou Lukas 9 vanaf vers 51. Toe die tyd naderkom dat Jesus in die hemel opgeneem sou word, het hy vasbeslote sy reis na Jeruselem begin. Hy het boodskappers voor hom uitgestuur. Hulle het vertrek en in 'n dorp van die Samaritane gekom om daar vir hom verblyf te reël. Die inwoners wou hom nie ontvang nie omdat hy na Jeruselem toe op pad was. Toe die twee disipels Jakobus en Johannes dit sien, sê hulle: "Here, wil U hê ons moet vuur uit die hemel afroep om hulle te verteer?" Maar hy het omgedraai en hulle skerp tereggewys. Daarna het hulle die reis voortgesit na 'n ander dorp. Dis 'n skokkende storie hierdie, dalk nie so skokkend nie. Hierso 'n paar dinge wat jy en ek moet weet in hierdie storie. 1. Jesus is nou op pad hier na Jerusalem toe vanaf Galilea. Meeste Jodee het hierdie roete gedoen het het rondom die provinsie Samaria gereis. Dis so 3 dae reis om deur Samaria te gaan en Jode het geweier. Samaritane wou hulle ook nie ontvang nie. As die Jode aankom, dan sê hulle die die winkel is toe. Hulle wil niks met die uh, Jode te doen na gehad het nie. En presies dit gebeur nou met Jesus. En dit is tog interessant, hierdie storie het massiewe raakvlakke met 'n storie in die Ou Testament, 2 Konings 1, vanaf vers 1 tot 18 dit speel ook in samaria af die profeet elia is op die berg en dan stem um, stuur die koning van israel boodskappers na hom toe om hom te kom vang as te ware en as die eerste 50 soldate opdaag met hulle offisier bid elia vuur uit die hemel uit en dan word hulle verbrand koning is nie lings nie en hy stuur nog 'n klompie weer 50 soldate weer 'n offisier elia's reg moet nog 'n bol vuur uit die hemel en hy ons verbrand Die koning is kwaad, hy stuur weer 50 soldate en nog 'n offisier en daai offisier is darm so 'n bietjie slimmer en hy begin pleit. Hy sê: "Asseblief Elia, ons weet jy kan vuur maak, hou dit net, hou dit net kalm." En nou kom Jesus in Samaria en die Samaritane wil hom nie ontvang nie. En raai wat doen twee van sy disippels, Jakobus en Johannes. Hulle sê: "Here, sal ons nie beër bietjie Elia Elia speel nie." Sal ons nie weer 'n bietjie vuur uit die hemel uit gooi nie. Sal ons nie weer 'n bietjie hemelse braaivleis reël nie. 'n Bring en braai. Uh u bring die vuur en ons braai daai mense namens u. Klink dit bekend? Ek moet vir jou sê, ek wou baie keer mense braai en hulle nie red nie. Hier's baie mense in Suid-Afrika wat ek dink 'n paar vuurwolktjies kort en 'n bietjie vuur uit die hemel kort. En miskien dink jy ook so. Ons is nie so genadig soos wat ons gedink het nie. Ons wil nie so naby aan God loop soos wat ons graag wil nie. En dit is juis vir sulke mense dat Jesus sê: "Luister. Die dae van vuurwerke is verby. Ek is nie die vuur uit die hemel nie, ek is water vir die vuur. Ek is lewende water." En daarom spreek hy sy twee disippels, Johannes en Jakobus, sterk aan. Nou terloops, jy sal onthou uit Markus 3. Hulle bynaam was Boanerges, seuns van die donder. So jy het geweet as daai twee boeties aankom, is daar 'n bekleiery in die land. Hulle was twee moeilike mannetjies geweest. En dis juist vir hierdie twee ouetjies dat Jesus kom sê: Ek is die nuwe Elia. Ek is die een wat water bring. Ek kom met genade uit hulle skerp tereg gewys. Weet jy wat doen Jesus dus? Hy red daai Samaritaanse dorp sonder dat hulle weet, want Jesus kon sy vingers geklap het en daar was al vuur. Maar hy gaan sy lewe gee in asal water. Hy gaan sy lewe gee in asal brood en hoop. En hy wil vir sy disippels leer van hou af. Werk kos nie meer met die vier roete nie. Van hou af werk ons met die uitstel en afstel, die genaderoete. Jesus is die hande, die voete, die gesig van genade. Hy het self vir genade weerstandige mense soos jy en ek wat wat nie eintlik genade wil bewys nie. Wat braaivleise wil reel om baie ouens in Suid-Afrika te braai vir sulke mense soos ons, sê Jesus. Weet jy wat? My genade is groter as jou weerstandigheid. Laat toe dat die Here ook vandag jou hart sag maak. Kom loop naby aan Jesus. Vergeet van die disippels uh soos wat hier in Hier en Lukas 9 optree. Loop by Jesus. Hy sal sy hart vir jou gee. Kom ons bid daarvoor. Baie dankie Here dat U ook vir my met my genadeloze hart genade het. Ek skuis as ek nie so genadig is nie. Leer my U weë. Leer my U sagte hart aan. Leer my om anders te praat en anders te leef in die naam van Jesus. Amen.